Dis so lekker om die Here te dien. Dis so lekker om die Here te dien. Dis so lekker. Dis so lekker om die Here te dien. Inderdaad, is dit nie lekker om te sê ons is 'n kind van God nie? Is dit nie lekker om uit die wêreld uit te gaan en te verkondig wie God is nie? Is dit nie lekker om hom te ken nie, om hom te dien nie? Ek wil 'n vergelyking gebruik. Hier's 'n vuur hier agter my. In die omgewing waar ek tans is en waar ek op 'n tyd was, het ek te doen gehad met boere en ek het nog steeds te doen met boere. En nie een boer hou van 'n wegholbrand nie. Want 'n wegholbrand is die gevaarlikste ding wat op 'n plaas of binne 'n dorp kan gebeur. Maar vandag wil ek jou uitdaag dat ons nie moet dink aan 'n wegholbrand op 'n plaas nie. Ons moet dink aan 'n wegholbrand binne ons. Ons moet aan die brand wees vir Jesus. Dit moet soos 'n wegholbrand binne in ons wees wat uitgaan, wat opgewonde is, wat vlam vat en jy kan dit nie keer nie. Hoeveel boere, hoeveel mense moet ingryp om 'n wegholbrand te kan blus? Daai bietjie woestyntyd, stormtyd in jou lewe, daai bietjie druppels reën wat in jou lewe val, gaan nie hierdie vlam kan blus nie. Want die oomblik wat jy voel, die lewe raak te veel. Finansieel, emosioneel, geestelik, alles raak net te veel. Niks werk uit nie. Daai bietjie druppels wat val in daardie stadium van jou lewe, kan jy nog steeds sê, God is goed. God is getrou. God voorsien. God is altyd daar. God het my lief. En binne daai omstandighede kan jy nog steeds die Here dien. Ja, dis baie keer moeilik. As iemand vir my moet vra of ek oukei is, wanneer ek nie oukei is nie, dan bars ek net uit in trane. Daar gaan daai dae wees wat jy gaan voel, ek kan jou nie vandag in die oë kyk nie. Dit gaan nie oukei nie. Maar weet jy wat? Dit gaan vandag nie oukei nie, maar God is goed. Dit gaan môre, oormôre, gaan dit wel weer oukei wees. Ons kan nog steeds die Here dien binne ons omstandighede en daarom moet die vuur binne ons nie geblus raak nie. Wanneer raak die vuur geblus? Wanneer ons die vuur doodmaak. Wanneer ons toelaat dat omstandighede, dat dinge ons onderkry. Ja, die vure buite moet geblus word, maar binne in ons moenie. Wees soos 'n weghol brand binne in jou. Gaan lewe die evangelie. Gaan lewe vir die Here. Want dit is so lekker om die Here te dien. Gaan dien die Here. Gaan sing daai lied in jou hart. Dis so lekker. Dis so lekker om die Here te dien. Gaan wees opgewonde. Gaan dien hom, gaan eer hom. En moenie laat enige iemand hierdie vuur binne in jou blus nie. Op 'n plaas met 'n wegholbrand vat dit baie keer 'n gemeenskap om daai brand geblus te kry. Maar moenie dat dit een mens of 'n gemeenskap vat om die brand binne in jouself geblus te kry nie. Want hierdie brand moet aanhou brand. Vat vlam. Vat vlam vir Jesus. Want sing dan saam met my. Dis so lekker om die Here te dien. Gaan vat vlam hierdie week. Vat vlam hierdie maand en gaan dien die Here.